As jy weet wat reg is, nee, as jy weet wat reg is en jy hoor valse goede, nee, wat mense vir jou sê, soos byvoorbeeld dat die kar nie voor die het jou gaan skade aandoen, nee, of iemand gaan skade aandoen en jy het hier inligting, nee, en jy deel dit nie. Is dit eintlik jammer, jy weet, want dit jy kon daai mense bevry het. Jy weet, ek glo mos in hierdie ding van bevryding van die mens. Bevryding van die mens. Jy weet, die Bybel sê kennis maak vry, nê. Nee. Maar hier is die ding van kennis. Jy kan kennis hê, dit beteken sweet blou boggerol as jy dit nie toepas nie. Kennis word krag as dit wysheid word. So, met ander woorde, as jy van kennis wil gaan na wysheid, nê, nee, kort jy aksie. So dit beteken jy moet vir iemand vertel, hoor hierso, maar kar nie voor kan jou tipe 2 diabetes omkeer en die Here sou nie vir jou kos gegee het om vir jou siek te maak nie. Die Here het vir ons karnivoor gegee om juis ontslae te raak van dinge soos insulienweerstandigheid. Ja, en as mens nou logies daaraan dink, Candida as voorbeeld. Candida word veroorsaak deur suiker. Jy weet, Candida word gevoer deur suiker. Maar sal iemand nou werklik die leuen verkondig dat as jy karnivoor dieet doen, gaan jy Candida kry? Denise, een van ons coaching vriendinne, is amper 4 jaar op die karnivoor dieet. Maart maand is sy 4 jaar op die karnivoor dieet. Sy het ontslaag geraak van haar Candida deur die karnivoor dieet reg te doen. WhatsApp my, karnivoor keto word coaching. My nommer is in die bio.